Hoe bedoel jy sy het niks backup gehad nie? Hoe kan soiets gebeur het? En waar is die body nou? Ha? Miskien moet jy Arendsvlei anders gaan praat. Ja, ek sal haar kom identifieer. Is your oma and your ma to follow any. My ek is hier vir jou. Wat ook al jy nodig het. Whatever. Ek het niks van jou nodig nie. Jy kan op die tent, jy gee om. Ek weet dit was 'n burden wat jy nooit wil gehere toe. Moenie so sê nie. Dis die waarheid. En om matters worse te maak, nou is jy stuck met my. Jason shock. Jou ma het net gesterf. Jy hoef nie vir my te sê nie. Ek weet. My ma is dood. Dood.